Die fases van volksmoord herhaal, elke keer. Bosnië, Rwanda, Kambodja, ander, dieselfde stappe. In Suid-Afrika sien ons hierdie stappe. Dink daaraan, wit mense is 'n minderheid, ongeveer 9% van 63,5 miljoen mense. Die meeste volksmoorde in die geskiedenis is teen 'n minderheidsgroep gepleeg. Dis nie ingewikkelde wiskunde nie, dis 'n bitter feit. Wat is hierdie tekens of stappe wat ons waarneem? Klassifikasie is klaar daar. Ons teen hulle mentaliteit vanaf die meerderheidsgroep. Simbolisering is daar. Wit mense is koloniseerders. Diskriminasie is wet. Swart ekonomiese bemagtiging. Uitsluiting van staatstoelae. Ontmensliking gebeur openlik. Wit mense word diewe genoem. Landdiewe. Op alle media. Die meerderheidsregering staan dit nie teen nie. Politieke partye ook nie. Wit mense se pleit word afgejak. Hier en internasionaal. Polariserende propaganda gaan daagliks uit. Van die massa, van politici, van staats- en liberale nuusagentskappe. Die massas word georganiseer om wit mense as die vyand te sien. Die vyand wat swart mense se beter lewe van hulle ontneem. Dan kom vervolging, onregmatige sake, erger strawwe. Beleef ons land plundering. Die voorbeelde is legio. Padblokkades en ontwrigting, onluste, klippe, bande, puin. Die oefening is al doeltreffend. Sien ons ernstige geweld? Sien ons onmenslike brutaliteit? Sien ons onmenslike perversiteit? So wat nou? Ons land staan op 'n mespunt. Die meeste wit mense leef nog heel gerus, bo die vlak van die massas. Daarom sien wit mense die dinge en die geskiedkundige vergelyking met volksmoordfases en stappe moeilik raak, maar daardie gerusheid rus op sisteme wat die meerderheidsregering onderhou. Daardie sisteme is op baie dun ys. Ons sien die verval daagliks. Ons leef die verval daagliks. Wanneer die sisteme val, val enige orde en verdwyn enige gerusheid. Dan verval alles in chaos. Die tafel is gedek, die massas gelaai, die wit mense 'n teiken gemaak. Sluit aan by die Suidlanders, 'n volkseie noodplan vir die oorlewing van ons mense.